Onthou, ek het so 'n paar dae terug ook weer gesê, onthou, alles in die lewe ontstaan eers uit jou verbeelding. Alles, hierdie selfoon, die rekenaar waarop jy hierdie video kyk, brûe, karre, malls, noem dit. Alles was eers in iemand se verbeelding, was 'n prentjie, was 'n idee in iemand se verbeelding. En hoe meer hulle dit bedink het, het hulle dit krag gegee en later het dit fisies gemanifesteer. En dit gaan nie net oor positive thinking of wishful thinking nie. Daar is 'n skepingsproses en dis hoekom ons moet dit verstaan, want dit werk in ons verbeelding, positief of negatief. En dis hoekom ek wil sê hierdie werk in jou lewe elke dag van jou lewe, positief of negatief. Jy's besig in jou verbeelding heeltyd om te create, om te skep, en dit is jou vermoë, die goddelike vermoë om in hierdie natuurlike omgewing 'n verskil te maak, positief of negatief.